Ons dierbare Hemelse Vader, o Heer, baie dankie dat ons op hierdie Sabbatdag saam hier kan wees as 'n gemeente, by 'n spesiale plek wat U vir ons hierso berei het, o Heer, 'n spesiale tyd wat ons het om saam met U te spandeer. O Heer, hoe onwaardig voel ek as ek hier staan om U naam te verheerlik en wat ons gaan sê, so elkeen wat hier so deel het aan vandag se program, elke lidmaat, elke persoon, elke ou kindjie, klein ou kindjie, tot die oudste lidmaat hier, so o Heer, sien ons in genade aan. Die wat enigiets voorberei vandag, sê ons lippe aanraak, o Heer, dat ons nie spreek wat ons wil spreek nie, maar dit wat U wil hê ons moet. O Heer, en as ons nou bid, ons het onwaardige lippe, en ons weet nie altyd wat ons moet bid nie, en die mense daar buite het soveel nood om uit te roep na U toe en hulp te vra in hierdie tye waarin ons leef. En ek bid nou in die naam van Jesus, o Heilige Gees, kom ons swakhede te help, o Heer, want ons weet nie wat ons moet bid nie, die mense daar buite weet nie wat om te bid nie, hulle weet nie hoe om te bid nie, maar ek vra in nederigheid en in U barmhartigheid, dat U Heilige Gees hulle gebede sal neem en dit sal vermeng met die perfekte karakter van Jesus as 'n lieflike offerande gee aan God. O Heer, hulle het hulp nodig en wys ons ook waar ons mense kan help, wys ons waar ons moet nader kom aan hulle, wys ons waar ons baie keer moet terugstaan, wys waar ons moet intree en hulp verleen en waar ons baie keer moet laat los, sodat hulle U kan vind op die manier wat U weet vir hulle reg is. Lei die verrigtinge hier, lei die preek, lei die Sabbat, lesstudie, o Heer, dat alles tot eer van U heilige naam. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus en dank God die Vader deur hom. Amen. As julle vir ons kan in julle Bybels, die wat wil saam bly, Openbaring 22 vers 12 tot 14. Maar dit sal ook op die bord wees. En kyk, ek kom gou en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Dis regtig waarlik wonderlike woorde daarin, mag elkeen van ons deur daardie poort in die stad kan gaan. Vandag wil ek praat oor ruimtereisigers. Ek sê altyd vir jou kindertjies en vir my eie familie en vir my, eintlik my eie gesin, dat dit altyd so wonderlik is om uit te vind van mense wat in die ruimte ingaan, en baie keer kyk ek nog al 'n paar minute na daardie Mars dele waar daai klein Marstuigie daar rondry en dan neem hulle alles af en vir minute, baie keer selfs 'n halfuur lank, en ek het kyk hoe dit daar lyk. Daar's niks, dis dood en is stil, maar dis net iets anders in die onbekende. En ons almal weet vir jare het Amerika en Rusland 'n kompetisie gehad van wie eers op die maan gaan kom, maar dit was 'n onbekende en dit was iets van 'n status simbool wie nou eerste daar sal kom, en ons ken die storie van Neil Armstrong en alles wat daarmee saamgaan. Maar op 7 Desember 1972 het Apollo 17 na die maan toe vertrek. En hierdie sending was die laaste sending wat 'n menslike persoon fisies op die maan sou loop, kan mens amper sê, of beweeg. Daarna dan natuurlik geldelike stories ingekom, daar nie finansies was om verdere ekspedisies fisies op die maan te laat gebeur nie, alhoewel daar nou wel satelliete is en daar is 'n stasie in die ruimte en hulle verken dit, maar die laaste fisiese mense wat gestuur is na die maan toe was hierdie 7 Desember 1972 en hy vertrek toe. En op 11 Desember 1972, presies 49 jaar van vandag af, 49 jaar terug, toe land hierdie man, Eugene Andrew Cernan, met sy ruimtetuigie, fisies toe nou van hulle ruimtetuig met sy maankarretjie op die maan. En hulle spandeer toe 12 dae, 13 ure, 51 minute en 59 sekondes op die maan. So dit was die laaste keer wat enige fisiese mens toe nou op die maan was. En hulle verken ons nou Mars en ander planete en almal is baie geïnteresseerd in die dinge daar buite in die ruimte en ek ook. En ons weet, ons wat nou die geskrifte lees en ons weet daar is ook ander wêrelde, daar moet iets daar buite wees wat ons nie van bewus is nie. Maar nie net dit nie, ons as Christen en ons as Adventiste wat die koms van Jesus verwag en ons besef dat dit baie naby is, gaan ook ruimtereisers wees. Ons gaan die ruimte invaar en ons gaan nou net so 'n bietjie vir interessantheid gaan ek bietjie kyk na hierdie laaste ruimte, net klein, 'n paar
eintlik letterlik nie eers 'n minuut of 2 nie. Maar daarso is die pak wat Eugene gedra het. En ek kan net dink dit is 'n swaar, ongemaklike pak. Jy kan nie lekker beweeg nie. Nou ons gaan ook spesiale klere hê as ons in hierdie ruimtereis gaan deelneem. En wanneer Jesus ons gaan kom haal, maar ons gaan bekleed wees soos in Openbaring 3 vers 5. Wie oorwin sal bekleed word met wit klere. En ek glo en hoop dat elkeen van ons daai oorwinning sal behaal. Daar's natuurlik heelwat oorwinnings wat gedoen moet word. En in Openbaring kan ons dit lees en dit eintlik ons eie maak sodat ons half moed kry dat daar, ek weet alles is, ons kry dit verniet. Ons gaan nou ook verder daarna kyk, maar daar's ook 'n deel wat ons moet doen om Jesus te verheerlik uit dankbaarheid vir wat hy vir ons gedoen het en wat vir ons wag. Nou wie van julle ken daardie man? Dit is, het enigiemand idee? Dis Mark Shuttleworth. En as julle goed onthou, kan julle dalk onthou, ek praat nou heeltemal eienaardig, maar in 2002 het hy $20 miljoen betaal. Nie eers om op die maan te gaan rondloop nie, maar net om 'n rit maan toe te neem. En as jy dit in vandag se tyd moet omskep, sal dit wees hier amper by die $40 miljoen, net om op te gaan na by die maan. En wat vir my so mooi is, ek sê altyd, ja, baie kinders ook sê, as hulle nou groot is, wil hulle eendag 'n ruimtevaarder word, want hulle wil daar in die ruimte ingaan en verken. Maar ons is eintlik elkeen, ons gaan dit doen. En ons hoef nie 40 miljoen uit te haal, om net 'n bietjie uit ons ruimte, uit ons atmosfeer uit te gaan nie. Ellen White skryf daar, met die eerste oogopslag, dis nou toe sy visioen gehad het van die hemel. Met die eerste oogopslag het ek gedink dat ek 2 bome sien. Ek het weer gekyk en gesien dat hulle aan die bokant verbind is tot 1 boom. So hierdie was die boom van die lewe, wat grens aan beide kante van die rivier van die lewe. Die takke was afgebuig tot by die plek waar ons gestaan het, en die vrugte was glorieryk, en het gelyk net soos goud wat gemeng is met silwer. Ons het almal onder die boom inbeweeg, toe broeders Fitch en Stockman, wat die evangelie van die koninkryk verkondig het, en vir wie God in hul grafte gelê het weens hul redding, na ons toe kom en van ons vra, wat ons alles moes deurmaak terwyl hulle geslaap het. Ons het probeer om ons grootste toetse en beproewings te herroep, maar nou het dit so klein gelyk in vergelyking met die alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid, wat rondom ons was, dat ons dit vergeet het en dit verborge was vir ons oë. Ons kon niks daarvan uiter nie en ons het almal net uitgeroep, Halleluja, die hemel is goedkoop genoeg. En ons het ons lieflike harpe aangeraak en die hemelse howe laat weer galm. So, ons gaan nie $40 miljoen hoef uit te kry nie, dit is verniet, die hemel is goedkoop genoeg. Ons weet natuurlik, dit is duur vir betaal vir ons siele om daar te kom deur Jesus Christus se bloed aan die kruis. Nou, daar is die heelal daar ver bo, en ons sien met Hubble se teleskoop pragtigste formasies, en ons wonder wat is daar. En ons kan ons net indink wat daar buite vir ons wag. Maar nou wonder ons, hoekom praat ons vandag hieroor? Dit is omdat dit die tye is waarin ons leef, en die mense om ons, ek weet nie of dit net ek is wat mense mee te doen het, wat regtig nogal swaar kry, wat regtig sukkel om die lig te sien, en om uit hulle situasies uit te kom nie. Maar Jesus self het daardie tyd, net voordat hy gekruisig sou word, met sy disippels gepraat, en hy het vir hulle gesê, laat julle harte nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. Hy het geweet, daar kom nou 'n tyd wat hulle erg beproef gaan word, en 'n erge stryd voor hulle lê. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer, en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Ons weet Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Maar die rede hoekom hy die woorde aan hulle gespreek het, soos wat sy aanhaling koning van die eeue, maar die heilandse woorde aan hulle was vol hoop, hierdie woorde wat hy net aan hulle gespreek het. Hy het geweet dat hulle deur die vyand aangeval sou word, en dat die Satan se lus die suksesvolste is teen diegene wat deur moeilikheid te neergedruk is. As ons kyk na die mense, na onsself, ons eie families en vriende en kollegas, en dan sien ons, mense is te neergedruk, hulle weet nie wat voor lê, hulle verstaan nie wat op die oomblik aangaan nie,
En dan moet ons nie vir hulle dalk probeer die situasie oplos nie. Ons moet nou vir hulle wys na die dinge wat daarbo is, want sy skryf verder, daarom wil hy hulle aandag aftrek van die sigbare dinge en vestig op die onsigbare dinge. 2 Korintiërs 4 vers 18. Van hulle aardse ballingskap het hy hulle gedagtes gevestig op die hemelse tuiste. En ek glo en hoop dat ons dit ook sal doen, as ons sien mense is in moeilike tye, maar dit is ook 'n tipe van 'n moeilike situasie, want baie van hulle kan nie verstaan, hoekom wil mense hulle nou aan hierdie goed blootstel nie, maar dit bring tog hoop. Ek sien jou kindertjies nie, klein kindertjies het die hoop daar, hulle sien verskriklik uit daarna, hulle is opgewonde, hulle kan nie wag nie. Ek gaan nou vir julle 'n video wys, maar hierdie videoetjie ken julle seker al, het julle seker al oor en oor gekyk, maar dit gaan oor 'n man wat nou half die pad probeer illustreer na die troonkamer, na die hemel toe. Maar ek wil julle met hierna kyk. In die begin wys hulle eers hoe ons nou sal reis deur die ruimte, maar hierdie is natuurlik baie eenvoudig voorgestel. Jy moet dink aan daai verse wat die Here sê, wat ons oë nie gesien het, wat ons ore nie gehoor het nie, wat ons gedagtes nooit opgekom het nie, van dit wat hy vir ons voorberei. So kyk hierna, en dan op 'n stadium is hulle nou by die troonkamer, en dan, natuurlik is dit nie presies hoe dit gaan lyk nie, maar dan daai pad terug, waar Jesus terugkom, ons te kom haal, moet ons ook oopgee, maar dit gaan nou eintlik oor, as ons nou die dag dalk in die ruimte, ons ruimtereis gaan neem. Ek sit altyd en dink, jy gaan hierdie, dalk was daai Eugene Cernan se laaste, nie die laaste lewende menslike bewoner wat sy voet op die maan gaan sit nie. Ek dink daar gaan 'n paar jong mense wees, dalk selfs Jaco wat altyd vol dinge is, wat dalk net op hierdie ruimtereis sou dit dalk daar verby gaan, sy voet dalk net langs Neil Armstrong sal gaan plaas, net om te wys hy was ook daar. So ek weet nie wat ons als kan doen nie, maar dit gaan 'n wonderlike, absolute vreugdevolle dag wees wanneer dit gaan gebeur. So kyk maar net hierna en dink maar net aan hierdie dinge terwyl jy daarna kyk. And as we prepare to leave Earth's orbit, we see the night sky coming into view with its millions of city lights far below. The sun blazes into view along with the constellation of Orion, and we begin to accelerate, passing our sun at 10 times the speed of light. Years ago, I suggested in a scientific publication that the Orion Nebula was the space corridor to the throne, and now as we approach the stars making up the constellation, each one a different distance from Earth, we're going over 1 million times the speed of light. As the stars of Orion pass behind us, the Orion Nebula, 1,500 light years away from Earth, looms larger and larger as we begin our deceleration. This nebula is a vast cloud of rarefied gases and dust 100 light years across. It is illuminated and being boiled away by this handful of very bright and very hot blue-white giant stars called the trapezium. Hundreds of smaller sun-like stars form a cluster around them. As we pass through the cloud and emerge on the other side, we see heaven itself and the throne of God described in Revelation 21:16 as being a glorious city, 350 miles square. Verses 19 and 20 tell us its foundation is made of 12 layers of precious gemstones and surrounded by a 250-foot high wall containing 12 gates, 3 on each side. As we enter through one of the huge pearl gates described in verse 21, we see within the city, on top of its huge mountain, spoken of in Isaiah 14:13 and Revelation 14:1, the indescribably glorious and holy throne room of God pictured in Revelation 4. We reverently enter and approach closer to his throne, and there before us, according to Hebrews 8:1 through 6 and Revelation 11:19, is the same fourth commandment of the 10 given to Moses on Mount Sinai, which tells us of God creating the visible universe in 6 days and resting on the seventh-day Sabbath. Jesus tells us in Matthew 5:18 that it has never been changed and that he is there now representing us before God.
The fact that God created the universe to specially point to His throne and His seventh-day creation commandment tells us it is just as valid now as when given in Eden. It will be of spectacular importance as the end-time events continue to unfold before us. How could it be otherwise when we see the first angel of the three in Revelation 14 commanding with a loud voice in verses 6 and 7, "For everyone to worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters." We believe the timing of this discovery, that the universe really does have a nearby center, may mean God arranged all this to come to world attention before the greatest and most spectacular event of all time. The second coming of Christ in the clouds of heaven. As you can see, He is at the throne, ministering as our great high priest as described in the book of Hebrews. But very soon He will return. Retracing our steps now, Jesus comes out of the most holy place of the heavenly sanctuary on His way back to the earth. The angels surround Him, forming a vast cloud like the one described in Acts 1 verse 9 that the disciples saw when Jesus was taken back to His throne at His ascension from earth 2,000 years ago. And just like Revelation 1 verse 7 says, as He enters the solar system, every person on earth will be able to see Him approach, at first like a dark storm cloud, growing larger and brighter, until, according to Revelation 6 verse 14, the atmosphere rips apart, and suddenly, there He is. His brightness, like pure energy, consumes all who turned against Him and rebelled. Yet we who are waiting for Him will He save from that destruction. That's what it's all about. The Lord is trying to help us prepare for this great and glorious event. So, ek hoop dit gee julle 'n bietjie moed en dat julle dit dalk vir ander mense ook kan vertel dat ons ruimtereisigers gaan wees. Dit maak my baie opgewonde. Ek weet die hoofdoel is dat ons by Liewe Jesus kan wees en by ons sy volle teenwoordigheid die hele tyd en hom sien van aangesig tot aangesig. Maar laat ons daarvoor voorberei. Nou in hierdie tyd wat ons nou die hele wêreld ook die Kerstyd vier, is dit baie belangrik dat ons moet besef dat daardie tyd wat Liewe Jesus as 'n babietjie met daai wonderwerk as 'n mens na die aarde toe, want dit is amper soos dit is onbeskryflik om dit aan iemand te verduidelik dat hy koning van die koning was en in 'n oogwink seker geplaas is in Maria se maagie. Dit is 'n wonderlike ding en so uiters weerloos en so blootgestel aan alles, maar hy het dit vir ons gedoen en hy het dit vir elkeen van ons wat hier sit en elke mens wat nog nie ken nie, wat wag dat hulle hom moet leer ken. Dit is ons plig om hulle van hom te vertel en deur ons lewe dalk moontlik 'n voorbeeld vir hulle te kan wees. So, daar word ook geskrywe in Sons and Daughters of God, Immanuel, God met ons. Dit beteken alles vir ons. Wat 'n breë fondasie lê dit nie vir ons geloof nie. Wat 'n wonderbare hoop van onsterflikheid plaas dit nie op elke gelowige nie. God met ons in Jesus Christus, wat ons vergesel met elke tree wat ons gee op ons reis na die hemel toe. Die Heilige Gees saam met ons as ons vertrooster, om ons te bemoedig deur al ons moeilike tye, om ons te troos in ons hartseer en om ons te beskut in al ons beproewings. Mag dit ons hoop ook wees in hierdie tyd wat ons ingaan en vir ander mense ook daardie hoop gee, want die mense is hopeloos en is moedeloos daar buite. As julle net julle oë kan sluit asseblief. Liewe Heer, baie dankie vir die bietjie wat ons kan gee vir die veroortreffende dinge en seëninge wat U aan ons besorg. En Heer, laat ons tog besef dat dit wat ons gee, ons nie iets van U terug verwag nie, maar ons gee omdat U so mildelik klaar vir ons gegee het. Seën hierdie offergawe, seën die tiende, seën die betalings wat inbetaal word deur die bank, al hierdie dinge tot eer van die heilige naam. Help ons
om die evangelie uit te brei en die mense te bereik, sodat U spoedig kan kom en dat ons ruimtereis kan onderneem saam met U. En ons klede van geregtigheid, o Here, maar dek ons met U geregtigheid. Ons is onwaardig, ons is sondig, maar help U ons. Gee ons daai wil en daai lus en daai begeerte om alles op te gee vir U. Kom tog ons ongeloof en ons onwaardigheid hulp. In Jesus se heilige naam bid ons hierdie dinge en dank God die Vader deur hom. Amen.